Right reg, julle, ons het vandag 'n oulike ding vanoggend, 'n oulike ding wat ons wil pull. Ons het vir Dawie hierso. Dawie is van die magtige stad Klein Willem af. Oulike mense in Klein Willem. Right. Dawie hulle se plek is SA Vert, soos fertilizer SA Vert. Hulle het die maniertjie wat hulle rou hoendermis pull en dan word dit in die rytjies gesit waar hulle die tee plant en lemoene en al die goed, seker waarskynlik koring en ander goeters ook. So dit help dan om die koolstof en die mikrobes en dit meer te maak. Ons gaan 'n videoetjie maak waar ons Dawie hulle se hoendermis met chemie bysit en dan gaan ons vir julle sê hoeveel ons daarso doen. So hierso doen ons die rou hoendermis vir kunsmis, nie kunsmis nie, dis dan eintlik 'n organiese misstof. Ja, want kunsmis is kunsmatig. So hierdie is wat die liewe Vader vir ons gegee het. Dit is hoendermis wat uit hokke kom wat die nie die lê-hoenders nie, die groeihoendertjies, broilers. Ja, wat die broilers se mis is. Right, reg. Right, kom ons kyk gou-gou bietjie hoe lyk die broiler mis. Julle, die broiler mis het stukkies hout in. So hierso by ons hierbo, hier waar die voorwêreld is, gebruik ons dan grondbone doppies, sonneblomdoppies. Ons gebruik doppies as bedding. Lyk dit my daaronder in die Kaap het die ouens meer hout as sulke goeder. So hulle sit baie houtskaafsels en wood chips en sulke goeders wat hulle dan gebruik vir hulle bedding. So ons weet nou die hoendermis pul nou bietjie moeiliker. Omdat ons verwag het gaan moeiliker pul reeds omdat dit nou hierdie stukkies houtveseltjies en goeders in het. Maar kom ons kyk bietjie. Ek sal dit nou graag wil weet en dan gaan ons vir julle sê hoeveel kilogram per uur. So basies gaan dit nou maar net wees op na die pulmasjien toe. Ek en Andries gaan pul en dan gaan ons kyk hoeveel kilogram per uur kry ons. Right, reg. Right, julle, hier het ons nou hierdie gevaarlike hoendermis. Gaan op. Ag, kabouter, jy hoef nie eers die klonte te breek nie. Kom ons kyk wat gebeur. So hier gaan die hoendermis op. Hier is ek en Andries besig om te pul. Andries, jy kan maar vinniger, jong. Kyk nou hoe min pilletjies kom daar uit. Nee, jong. Kap op. Kyk daar. Kyk laat hy nie vol word nie. Ja, maar jy moet dan daarop bietjie kyk nou en dan. Ja. Daar sy. 60 hertz. Daar sy. Dit lyk beter. Nee, kom, laat ek vir jou help. Kom ons sit hom bietjie meer na 60 hertz toe, dan is dit 'n lekker straaltjie. Julle, hier is wat dan uitkom. Dis die straalpilletjies wat uitkom. Right. Daar het kabouters gooi SA Vert se hoendermis in. Hoendermis kom van daar af in. Andries sê is bietjie klippe in die hoendermis, maar ons pul dit. Dan kom die hoendermis deur. Ons het 'n straal hoendermis wat hier opgaan. Andries, jy kan dalk die fantjie aansit daar by die koeler. Dit help nie eintlik nie, want julle, dis besig om te reën. Ekskuus. Dis baie bubbel so hierso. So, nee wat. Hier is Dawie hulle se chemie gedeelte. Ons gaan dit toets. En hier is pulmasjien embryos. Julle, hulle staan hoop hierso. Ons is besig om nog goue weer vuurtjies hier aan mekaar te kry. So, dankie Rocky wat hier voor inkom, maar dit is reg, hy moet werk. Julle, so hier is die pulaanleggie. Gesels met ons as jy enige snaakse dinge het om te pul. Moenie dink jy jaag strooi aan nie. Dis goed om hoendermis te pul. As jy dit vir kunsmis gebruik, daar sien julle hom. Lekker man, lekker. Andries, gryp vir ons gou hier 'n handvol vol pille. En bring van die mis, dan gooi ons gou die mis hierso, laat ons net vir die mense wys. Gooi kry so hand van die mis daarso, ja. Daar sy. Julle so is net ons wat hierdie kan verander in hierdie. Julle, dis soos om jou eie geld te druk. Right, reg julle. Dankie.